Jy het 'n getuienis wat jy met iemand moet deel. En ek wil jou nooi Patmos toe. 2022 is 'n jaar van uitdagings. Is 'n jaar wat jy Abba se hand gaan vashou en jy gaan nie los nie. Jy gaan nie los nie, want jy gaan staat maak. Jy gaan vashou aan Psalm 91. Jy gaan vashou aan die beloftes. Jeremia 29 sê hy, ek het vir jou net goeie dinge beplan, nie slegte dinge nie. Maar ons praat goed en ons praat dood. Lewe en dood lê in die mag van die tong. Wat het Esegiel? Esegiel het een amazing ding gedoen. Hy het lewe gespreek oor 'n hele leer van oor die 5000 mense in Esegiel. Dit is 'n leermag en al daai bene het bymekaar gekom. Nou so is dit 'n legkaart. 'N legkaart wat hier op Patmos bymekaar gesit word. Jy is deel van die legkaart. As 'n legkaart een blokkie kort, dan is 'n legkaart nie 'n legkaart, 'n voltooide legkaart nie. Ek wens jy wil deel raak en net sê, man, ek gaan nou my trots in my sak steek en ek gaan haar kontak. Ons het jou getuienis nodig vir hierdie jaar om ander mense te bemoedig. Jy het 'n getuienis, sy het 'n getuienis, ek het 'n getuienis, maar saam is ons 'n wonderbaarlike 'n mond wat kan gedeel, wat kan praat. En ek het nodig dat jy ook deel moet raak daarvan. Kyk na hierdie video wat Wieke my wys. Wat is dit, Wieke? Wat is die naam? U geeft rust door alles heen. Dis 'n kosbare video van 'n klomp mense wat in Amsterdam dieselfde lied sing, maar elkeen se stemtoon het dit 'n amazing massakoor gemaak. En so ook is ons getuienisse. Asseblief, ons het jou getuienis nodig oor die hele wêreld heen. Stuur hom en ons tegnologie is so amazing dat ons jou getuienis kan opneem waar jy ook al is en dit hier op Patmos uitsaai. Ons telefoonnommer is 082-222-338. 082-222-338 of jy kan ons kontak op e-pos onder aan die skerm. So kontak ons met jou getuienis, mag jy 'n fantastiese jaar, mag jy Abba se hand vashou en mag jy sê met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bende storm. Kent uw grote kracht. Uw stem heeft haar tot stand gebracht. En ook de zee zo woest en diep. Wordt stil voor u die alles schiep. Door alles heen. Door alles heen. Heer, kijk ik naar. Door alles heen, u geeft rust. Door alles heen, hier kijk ik naar u. En u geeft rust in mij. Geef mij geloof dat niet bezwijkt. Ook als de twijfel groter lijkt. De berg zo groot en hoog voor mij. Verdwijnt een zee, de weg is vrij. Door alles heen, door alles heen. Hier kijk ik naar u.
alles heen, door alles heen. Heer, kijk ik naar u. Door alles heen, door alles heen, u geeft rust. Door alles heen, door alles heen. Heer, kijk ik naar u.